Geliefdes, ek wil jy hartelijk uitnooi na vanaandse uitsending, ons live uitsending op Facebook, en ons gaan vanavond een besonder kyk, hoe om in hierdie laaste dae, hierdie donker tye, hierdie onbeheerste, ontredde en onvoorspelbare dinge, dinge wat net gebeur, en ons is totaal en al ontredde, ons kan niks daaraan doen nie, dit is net dinge wat gebeur, maar die woord van die Here geef ons hoop op hoop, en die belangrikste is, om staande te bly. Misschien weet u van talle mense, wat op een plek is waar hulle regtig moedeloos is, wil nie dit graag hierdie boodskap net met hulle share, en hulle nooi om in te skakel, om een boodskap van hoop te hoor, hoop op hoop, om staande te bly in hierdie tye. Ek groet u tot ons vanavond en saam kuier 18 met die live uitsending. Shalom. Hartelijk welkom, baie dankie. En mag hierdie uitsending vir u geweldig belangrijk wees. Kom ek groet gauw pa Susan, Annette Visagie, Malien Trout, Sina van Merwe, ek so vinnig gesien, hartelijk welkom aan een en elkeen van julle dierbares wat ingeskakel het, mag hierdie aand vir u van regte van groot seën en groot waarde wees. Ek maak verskoning, ek is een klein bietjie laat, Brutini Stein, Maria Marie, baie dankie dat julle gewag het en dat julle ingeskakel het. Ons het echtig, ek het ja, van sonig, ons is so 2-3 dae sonder water en krag gesit, het was net iets vreselijks. Annieke Matthysen, baie welkom aan die wat ek denk al van Saterug in sy kant af, Amanda Nieuwoud, hartelijk welkom, vreselijk dankie. Tjaard, Del Hoyer, Maxi, baie welkom en baie dankie dat jy ook ingeskakel het by hierdie uitsending. Desiree Skuman, mag die Here jy ryklik seën. Ons gaan na een baie belangrike tema kyk vanavond, en dit is hoe om staande te bly. Om absoluut in hierdie tyd, Gerda Oosthuizen, Amanda Kutseer, Lady Swiggers, wonderlik om jy aan allemaal sy name te hoor, Anton Loggenberg, hartelijk welkom, en soos ek sê, ek maak weer eens verskoning, daar is seker een paar mense wat ek gemis het in hierdie proces. Ek het amper byna hier by 4-5 kant het ek gewonder of ons uitsending sal kan hou as gevolg van die kragsituasie, maar die Here was ons genadig dat die krag nou terug is na hoe lang, en soos ek sê, jy wist nie eens water die hele naweek nie, ons is bottels water gebruik. Chrissy Dix, Adel Hoyer, hartelijk welkom, mag die Here u ryklik seën. Ons gaan vanavond kyk, wat beteken het om staande te bly, en hoe belangrijk is het in hierdie donker tyd. Geliefdes, die dae is besig om baie vinnig donker te word, die wêreld. Isabella Strydom, hartelijk welkom, en Desiree Skuman, en ek is dankbaar vir al die nuwe name, wat ek ook dan lees en sien vanavond, mag die Here julle baie ryklik seën. Nou ja, as daar nog geliefdes is van u wat ingeskakel, maar wie se naam ek dan nou nie persoonlik genoem het nie, weet dit, van my kant af, een hartelike welkom, Sina, aan jou en Desiree ook, hartelijk welkom, mag die Here julle ryklik seën. Isabel, hartelijk welkom. Geliefdes, ons gaan bid, ons sal nie verder tyd kan opneem nie, om dan vanavond sy woordbediening deur te kan gaan, en werkelijk waar vir die Here te vra, dat hy vir ons help, en vir ons inspraak sal gee, wat hy absoluut vir ons inspraak sal gee,
van uiterste belang. Dank je voor dat paar haarkies. Als je er nog een paar kan bijvoegen, zal het altijd goed wees, dit goede wees, dit goede wees, dit goede wees. Goed, kom ons bid saam en ons sê vir die Heere mooi dankie. Onze Vader, baie, baie dankie vir die lieflike aand. Baie dankie, Heere. Dankie, Heere, dat ons verstaan die kracht, die salfolie en vooral wanneer ons lichaam gesalf word. En die woord sê, dit beteken niks anders as gewy. Gewy aan die Heere. Gewy aan die Heere, wat ook al. Of het nou die toonbroodtafels was, dit was gewy aan die Heere. En baie dankie, dat ons ook vanaand, en besonder kan vra, dat die tot harte sal spreek. Dat hy tot mense se lewens sal spreek, en dat hierdie woord vanavond diep ingaan in elke man en vrou se lewe sal vind. Ons vra dat die woord geseend sal wees. Ek bid Heilige Gees dat hy vir ons 'n oop hemel sal gee, absolute oop hemel met openbaringskennis, en dat ons hierdie gedeelte beter sal verstaan as ooit van tevore, en ons vra al hierdie wonderlike waarhede, en al hierdie wonderlike deurbraak, in die mooiste naam, van ons koning, ons verlosser, wat ons so lief het, sy naam is Jesus Christus. Amen. Prys die Here. Nou ja, dierbare is ons gaan na bekende gedeelte kyk, maar dit is altyd die challenge, om want is het een bekende gedeelte, dan die waarhede daar uithaal, wat de mens misschien ook denk, oh goed, ek ken hierdie gedeelte, en so. Nou, ons gaan begin deur, en ons tekstgedeelte is opgeteken in Jesaja 60. Jesaja 60, hier is absoluut een profetiese woord, hy het een tweeledige betekenis. Susanne Roslee, hartelijk welkom en dankie dat julle ingeskakel het ook. Ek glo as paar van die geliefdes wat gereken, nou gaan ook nou nie uitsending wees nie. Skies toch, maar ons is aan die gang. Ons in Jesaja 60 vers 1 tot 2, staan op, word verlig, want jou lig kom, en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Kyk hoe prachtig, prachtig hy ingesit. Daar is 'n aksie, staan op, word verlig. Net daai opstaan, sit klaar die liggaam. Staan op, word verlig, want, en dan praat van ander lig, want jou lig kom. En dan praat hy van die heerlikheid van die Here. En die heerlikheid van die Here gaan oor op jou. Dis 'n geweldige kom waarhede wat hier in een tekst vasgevang is. Nou, die tweede vers van hoofstuk 60 sê, want kyk, en nou noem hy 'n paar belangrike dinge. Nou, eintlik, vir al hierdie negatiewe dinge, is daar 'n lig vir elkeen wat opgegaan het. En hier is baie lieflik wat die Heilige Gees nou vir my oopmaak. Ek het nog nooit so gesien nie. Kom ons kyk, staan op, word verlig, dis die eerste verligting wat plaasvind. Want jou lig kom, so daar is 'n deurbraak wat in jou lewe gaan plaasvind, en die heerlikheid van die Here, dis ook lig, dis die krag van God, dis die genade van God, gaan oor op jou. Drie waarhede, drie gebeurtenisse. Nou, gee vir ons die rede, hoekom ons hierdie opstaan en verligting nodig het.
Hoekom ons moet wacht tot die lig, ons lig opgaan, jou lig aankom, en dan die heerlijkheid van die Here oor jou, dit beteken manifesteer, die Heilige Geest se lig wat manifesteer oor jou. Want kyk, jy sien, dis gekoppel. Hierdie waarheid is genoem, staan op sande, hier is opdrachte. Nou as jy dit doen, jy moet hierdie in plek kry, want kyk, nou noem hy, die duisternis, hy noem nie duisternis nie, hy sê, die duisternis, is die entiteit, die duisternis sal die aarde oordek. En, dis asof duisternis nie genoeg is nie. Hoe kan het, as het so donker is, duister is mis donker. Nee, ek gaan nog dieper. Daar is het donkerte, wat donkerder as duisternis is. En dis donkerheid. En donkerheid, die volke. Maar, en hier kom die belangrikste, oor jou. Omdat jy opgetree het, omdat jy opgestaan, oor jou, woe, voel die heerlijkheid van die Here, oor jou sal die Here opgaan, en sy heerlijkheid sal oor jou manifesteer, sal oor jou gesien word. Die salwing van die Heilige Gees, dit wat ek nou ervaar hier in die studio, dis wat sal gebeur. Nou, hierdie spreek in die eerste plek, moet ons mooi verstaan, dit spreek van een tydperk, een baie, baie donker tydperk, in die tyd en in die geskiedenis van Israel. Ons moet dit verstaan. Die profeet het deel, baie keer het een profetiese woord, een dubbele kante, beide kante, soos een muntstuk, betekenis. So, kom ons hou rekening dat hierdie is ook een baie sterk woord vir die volk Israel en dat daar baie donker tye gaan kom oor Israel. En die woord van die Here gee vir hulle hierdie bemoediging. Maar, kom ons onthou, dit is een profetiese woord vir ons tyd, vir die eindtyd, is absoluut een profetiese woord, daar is nie vir my een van die mooiste, sterkste beskrywings van ons tyd, duisternis, die aarde oorval, en donkerheid, kyk hoe donker is die volke, kyk in watse toestand verval die volke, kan dit meer donker word, my broer en sister, dis besig om met een geweldige spoed plaas te vind. Duisternis en donkerheid, en dan sy specifiek, volke, etnische groepe, wat een hele volk, wat verval, as ek sien wat in Amerika gebeur, en ons wil nou nie altyd Amerika, maar jy kan in Italië, jy kan oorals gaan kyk, hoe ver beweeg hulle weg van die woord van die Here. Nou, hoe verder jy weg beweeg, hoe donkerder word, donkerheid sal die volke oorval. Hierdie is 'n opdrag vir die kerk van die Here Jesus Christus, of kom ek maak die knoop nog stywer. Hierdie is 'n opdrag vir die bruid van Jesus Christus om gereed te wees. Nou, die eerste is, staan op. Dis 'n aksie. Geliefdes, niks kan gedoen word met gevoude arms en op 'n stoel sit. Ek het nog nooit gesien dat enige iets gedane word wanneer iemand net op 'n stoel sit en met arms gevou sit nie. Daar is werk en daar is groot werk. En u gaan nou sien hoe belangrik
is hierdie werk en dit is vir elke een van julle wat vanavond ingeskakel het. Dit is vir my, dit is vir elke dierbare. Dan, die wonderlijke is, die oomblik wanneer jy opstaan, dit is asof die licht dan aangaan. Dan word jy verlig. As jy bly sit, dan deel jy in die donkerte. Maar die oomblik wat jy in aksie kom opstaan, dan word jy word verlig. Jy is nie verlig nie, totdat jy nie opstaan. Eers as jy opstaan, word jy, dan word jy. Nou in die tye wat baie donker en met een geweldige spoed bezig is om plaas te vind waar in ons nou lewe, donkerte wat die hele aarde oorval, is vir ons alles een aanduiding, luister nou baie mooi, dat ons beweeg al hoe nader na die eindtyd. Pastoor, hoe ver is dit? Wanneer gaan die Here kom? Enige iemand wat vir jou probeer uitwerk, en selfs mense wat half, en ek dink hulle moet nie dit doen nie, want jy you tempt God if you do it. Mense wat sê, kom ons veronderstel, jy weet die groot verdrukking is die 25, en kom ons verstel nog 3,5 jaar die groot verdrukking, dan kom ons by 20, dan do it! En direct daarna sal super so sê, ek het nie gesê, maar jy veronderstel, so jy is bezig, waarom wil jy met iets veronderstel, wat jy nie is veronderstel is om aan te raak? Is dit recht so? Kan ek een amen kry, of is jy nou kwaad vir my? Nee, ons moet die waarheid, Matteus 24, 36 sê het vir ons baie duidelik, nie die engele, nie eers Jesus, niemand ken die dag, die uur of die tyd. Die Vader sal vir sy seun Jesus die aankondiging gee, sê, nou, gaan haal jou bruid, gaan haal my kinders. Kom ons gee Jesus die beste lofoffer. Halleluja. Hierdie donker tye, my liewe broer en suster, is tye wat Christene en ons as kinders van die Here, ek hou van die al die hande en die prys en lofprys en daarso. Ek hou daarvan, ek geniet het. Ons as Christene moet in hierdie tyd ons plek ken meer as ooit van tevore. Meer as ooit van tevore. God het ons uitverkies. Hoor nou die krachtigste woorde wat u gaan hoor. God het ons uitverkies vir 'n tyd soos hierdie. God het ons gesalf en om te leef vir Jesus in 'n tyd soos hierdie. En as ons nie aan daar die beloftes, ons is uitverkies, you are chosen, and you are anointed. You are chosen, and you are anointed, highly, highly favored. Ons lewe in die mees wonderlikste, mees fantastiese tye, Abraham, koning David, hulle het nie in sulke tye geleef soos wat ons leef nie, het jy 'n idee hoekom? Want ek en u, as ons wakker is en as ons die woord verstaan en die beloftes verstaan en ons begin hierdie lig, dat dit opgaan, dat dit begin oor ons skyn en dat die heerlikheid van die Here begin deur ons werke manifesteer, dan moet jy weet, ek en jy, ons is die laaste geslag. Ons is besig om die laaste tree van die kerk, die Ekklesia. Ekklesia beteken die kerk
van Christus oor die hele wêreld. Die geredde kinders van die Here. Ons as kinders van die Here is besig om die laaste tree in die kerk se geskiedenis uit te trap totdat ons in 'n oomblik gaan verander word by die laaste basyn, by die geroep van die aartsengel, in the twinkling of an eye, gaan ons verander word, en hierdie verganklike gaan met onverganklikheid verander word, en ons gaan allemaal saam weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, om vir ewig by die Here te wees. Het jy geweet, daar gaan nooit weer 'n generasie na ons wees nie. Ons is die heel laaste generasie. We are highly favored. Dis hoekom ons soveel anointing nodig het. Dis hoekom ons soveel salwing nodig het. Maar die mense weet het nie. Hulle besef het nie. Maar hoor vanavond wat hierdie prediker vir jou sê. Jy het soveel anointing, jy het soveel salwing, jy het soveel wysheid, jy het soveel insig tot jou beskikking. Meer as ooit, want die Here weet, dis die donkerste tyd. Dit is die tyd wat dit absoluut nie net duisternis is nie, maar die donkerste tyd is. Maar dis ook die tyd wanneer die kerk van die Here die meeste gaan skyn en die lig sal opgaan. Luister, jy kan probeer duisternis nou hier inbring, jy sal hom nie kan inbring nie, want die lig, ek sê die lig verdryf die duisternis. Kom ons gee die Here lof vir die, dis ons plek in die kerk van Jesus Christus. Ons moet verstaan, jy is nie net gered om op 'n bank te sit nie, nee, jy is gered om hierdie laaste tree uit te masseer, totdat ons inmasseer in die ewige hemele. Kom ons gee die Here die beste lof over, halleluja, ek is on fire hierdie kant, goodness me. Ons is in die laaste tye wat ons uitleef, ons is die laaste generasie. Van al die Jesus, tot Jesus' komst, het hy 44 deur gestap, tot sy geboorte. Waar trek ons nou? Nou ons is die heel laaste. Nou as jy kan vat, Adam en Eva, dat was die begin, ons is die laaste, die heel laaste. Hulle was, as ons kon sê, hulle in die begin, Alfa, wat beteken begin, ons is Omega. Dit is name wat vir die Here toegeskryf word, om sy grootheid te beskryf. Ons is nie Omega nie, maar ons is die Omega generasie. Ons is die laaste generasie. Loof die naam van die Here, prys sy wonderlike naam. Ons is op pad na ons destiny toe. Weet, Abraham het in die verte ingekyk na destiny. Baie ver. Koning Dawid het myle en myle ver in die toekoms ingekyk na destiny toe. Maar het jy geweet, ek en jy in hierdie laaste dae, laaste oomblikke, gaan hierdie laaste tree gee en 'n twinkling en 'n oomblik, die apostel Paulus sê, ons is 'n verborgenheid wat met julle deel, ons weet nog nie alles wat ons gaan wees nie, maar een ding weet ek, ons gaan allemaal verander word in 'n oomblik, in 'n oogwink, en ons gaan die Here tegemoet in die wolke. En al die heiliges wat saam met hom gekom het, en die aarde het gegee wat in hom was, dis die DNA, die stof wat agtergebly het, die see, die ondergrond, alles, en ons gaan allemaal verenig, allemaal verenig, the circle. En ek bid elke dag, Lord, let the circle not be unbroken. En dit moet u bid vir u familie, want ons leef, luister, hierdie is ons kans, hier is ons laaste geleentheid. Hierna sal jy nie as die bruid of as die ekklesia van God
die hemelkant intree nie, dan sal jy as 'n martelaar onthoof moet word, en dis al manier dan, maar dit is so onnodig, want Jesus het aan die kruis gesterf, het die verskriklikste dood gesterf, het letterlik versmoor, terwyl die inflammasie in die water oor sy longe opbou en opbou en opbou, tot hy nie meer asem het nie. Het is 'n verskriklike dood om te sterf, om te versmoor. En voordat hy sy laaste asem uitblaas, te roep uit met 'n groot stem, Tetelesta. En Remeus, wat beteken, ten volle betaal. Ek het die prijs ten volle betaal. Luister, liewe broer en suster, elkeen wat hierdie uitsending kyk, die prijs is ten volle betaal vir jou lewe, sodat jy die ewige lewe kan beerwe. En as jy nie kan opstaan, met ander woorde, as jy in aksie is vir Jesus, sal die lig opgaan, nie net die lig sal opgaan nie, maar die lig sal oor jou kom, die heerlikheid van die Here gaan begin vaardig word, en ons het sondig in die oggenddiens gesels, hoe die Here gewone skoolkinders gewoon, mense wat ons dalk gedink het die Here nooit kan gebruik, of sal gebruik, of nie van tevore baie van gehoor het, ons gaan sien hoe die Here die jong mense gaan oprig, ja, maar die jong mense is so vervalle, gee jy maar net kans, en gee jy hulle net liefde, en wees jy net 'n goeie voorbeeld vir die jong mense, kom ek vertel jou, hulle gaan die Here dien, hulle gaan daai krek neersit, hulle gaan daai snuif neersit, hulle gaan daai drankborrels neersit, hulle gaan daai gemors neersit, en hulle gaan weet, my ma was altyd reg, my pa was reg, Jesus Christus, Jesus Christ, now only hope of glory, oh, ek voel die heerlikheid van die Here, kom ons gee die Here lof van hierdie plek, halleluja, ek hou van al hierdie haartjies hierso, glory, goodness, woe, ons is op pad, destiny toe, en as jy hopeloos voel, en luister, om hopeloos te voel, is seker die makkelijkste ding, in hierdie tyd waarin ons lewe, ek moet verskoon, ek vra groot verskoning, beveel, die hopeloosheid, in die naam van Jesus, wyk. En het sal, het moet. Al wat die vijand kan doen, kyk, hy kan net external kom. Hy kan nie inkom nie. Nee. Daar word nie plek gedeel. Die Here deel nie sy plek. Nie met die duivel nie. Maar hy sal aanvallen. Hy sal vuurige pijle. Hy sal aanslaan. Hy sal vloeken. En sulke goeders probeer. Maar verstaan, as ons opstaan, dan word ons verlig. Wat is dit? Dit is die heerlikheid van God wat begin in ons lewe werk. Daar is geen demoon, daar is geen duivel, daar is geen mag, daar is geen diaboliese krag wat teen dit kan staan, as die lig van God vir ons opgaan, en jy is moedeloos vanavond, en jy kyk na hierdie uitsending, en jy voel, jy weet nie wat ek kan doen nie, dan wil ek vir jou sê, ek weet hoe voel dit, dat jy voel, jy kan nie 'n tree verder gee nie, jy weet nie hoe gee dit volgende maand maak nie, moet nie eens bekommerd wees oor volgende maand nie, want ons weet nie of volgende maand daar gaan wees nie, kom ons lewe vandag, amen. Ek sê amen. Maar in die toestand, wat is die toestand? Misschien het jy 'n geweldige siek toestand. Nou, daar is niks wat die mens so afbreek, as pyn. Pyn, breek een mens.
pijn knak in mense lichaam verskrikkelijk. Pijn. Pijn breek jou totaal en al. Geweldig, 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 geweldig af. Het jy financiële situasie in crisis, dan wil ek vir jou sê, staan op. Lig jou hande op, man. Maar God sal voorsien. Ek sê, hy sal voorsien in elke behoefte. Hoor jy wat ek sê? Ek sê, my God is in staat om te voorsien in elke behoefte. Jy wat nou met pijn in die lichaam sê, die woord van die Here sê, salf die wat siek is. En ek gaan net my hande salf en ek kan dit uitstrek in hierdie oomblik. Ek gaan dit uitstrek in hierdie oomblik en ek wil nou in die naam van die Here Jesus Christus, wil ek nou die volbrachte werk van Jesus Christus oor jou lichaam uitspreek. In die machtige naam van die Koning van die Konings. En die Here van die Here, siekte wijk, siekte geef pad. Ek bid dat daar die persoon nou in sy geest opstaan, verlig word. Ja, die siekte moet pad gee, sodat die verlichting, die licht kan skyn. Ek bid Here dat daar die persoon nou, deur die kracht van die Heilige Geest, wat ek nou hier ervaar op hierdie stoel maak, dat die heerlijkheid van die Here vir daai persoon sal opgaan in die naam van Jesus Christus. Ek bid vir herlewingsgees nou in die naam van die Here. Ek praat nie van 10 mense, ek praat nie van 20 mense, ek praat van 100-tal by 100-tal mense, wat nou aangeraak word, wat na hierdie uitsending kyk, in die naam van Jesus Christus. Ek dank U dat U bloed die volbrachte prys betaal het, en daar niks uitstaande is. En ons kan uitroep, Tetelestai, ongeag wat dokters sê, ongeag wie wat sê, Here, ons luister na die woord, Jesaja 60 vers 1 en vers 2, vers 1 sê, staan op. En mense staan vanavond op, want hulle is moeg om te sit, waar hulle sit in hulle omstandighede. Here, en terwijl hulle opstaan, word hulle verlig. Hierdie is een openbaring, Here, wat uit die Vader hart van my gegee is. Ek het al baie oor hierdie gedeelte bedien en baie gelees, maar nog nooit, Vader hart, het ek so die hartklop gevoel oor hierdie gedeelte, soos vanavond nie. Hierdie is the moment of power. This is the hour of power. En soos wat daar die klok lei en een nieuwe tyd gleef aankondig, kondig ek in die geestdimensie een totale aanraking en een nieuwe tyd gleef van genesing, van oorvloed, van seën, van blessing, van redding, oh halleluja, van vrymaking in jou lewe, in die naam van Jesus Christus van Nazareth. Halleluja, halleluja, so shall it be. Bidder, ek het julle nodig, Broertini, oorals waar julle is, reg oor die land, al die bidders, help vir my, Barbara, allemaal, julle allemaal help vir my, help my bid, hier is een oomblik van waarheid, in die naam van Jesus, in die machtige naam van Jesus Christus.
Dankie Here, broer Peer, broer Anton, elkeen, julle wat ek by die name nou noem, bid dit, net daar waar julle is, net daar waar julle is, vat hierdie is dalk nie vir jou nie, maar hierdie is vir elke persoon, wat nou in geloof opgestaan het, die lig het opgegaan. Kyk, die lig gaan oor jou op. Die heerlikheid, the glory of God will be seen on you. Weet jy wat die dokter gaan vir jou sê, ek weet nie wat gebeur het nie. Maar ek weet, daar is baie mense wat nie in goddelike geneesing glo nie, maar hier is 'n aand vir 'n goddelike aanraking. En dit kom uit Abba Vader, uit my Vader se hart uit. Want sy Seun Jesus Christus het die volmaakte prys betaal. En op hierdie oomblik dank ek die Here dat ons dit ontvang. Here, dankie dat finansiële druk, finansiële stres en bekommernis vir hierdie maand of vir die tyd wat voorlê, Here, dat U onderneem en voorsien, soos wat U vir die mossies voorsien, Here. Elke een wat nou luister en elke wat na hierdie uitsending kyk, julle is baie meer werd as die mossies. Halleluja, Nelly, baie dankie, elkeen van julle. Ek voel Godse tastbare teenwoordigheid, yes, that's true, julle is in die gees, is absoluut in die gees. Wie ook kom van die vijand, nee, jy moet opstaan, hy wil nie, jy moet by jou destiny kom, van die oomblik van jy opstaan, en jy in hierdie laaste tree beweeg, dan beweeg jy na destiny toe. En hy sal alles wil doen, wat hy kan doen, om in jou pad te rol, sodat jy jou destiny kan mis. Maar ek verklaar in die naam van Jesus Christus, deur die bloed van Jesus Christus, jy sal jou destiny maak, en jy gaan dit maak met flying colors, nie omdat jy goed is nie, maar deur die werk van Jesus Christus, wat op Golgotha as jou of jou gedoen is. Kom ons gee die Here die beste lof en die beste eer. Halleluja, hy het 'n volbrachte werk vir jou gedoen, in die naam van Jesus. In die naam van Jesus, Here, ons het nie meer mooi preekies nodig en soek woorde nodig, ons het 'n manifestasie van die krag nodig, meer as ooit van tevore, Lord, I need you, more than ever, Lord, I need you, more than ever. Onse Vader, baie dankie vir wat U gedoen het op hierdie oomblik. In my gees ervaar ek net om voor U te buig en net vir U verskriklik dankie te sê dat U so goed is vir hierdie uitsending en elke een wat ingeskakel het na hierdie uitsending. En daar dieselfde krag, ek sit in rattel op die stoel hier waar ek sit, dis dieselfde krag van die werking van die Heilige Gees, wat elkeen nou ervaar, in hulle sitkamer, in hulle slaapkamer, waar ook al, by hulle studeertafel, waar ook al, ek dankie daarvoor, ek wil die tyd neem, ek mag nie nou baie praat of sê nie. Ek wil net lof aan U bring. En eer aan U bring. Want Here, U wil elke een gebruik. U wil elke een gebruik. In hulle destiny. Na dit wat voor lê.
Therefore, Jesus, use me. Dear Lord, don't refuse me. Surely, there's a work that I can do. And even though it may be humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Jesus, use me. Dear Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. And even though maybe humble, though, help my will to crumble. Though the task be great, I'll work for you. Though the cost be great, I'll work for you. Dankie, Here, voor hierdie wonderlijke oomblik. Here, terwijl ons opstaan en verlicht word, beweeg ons naar destiny toe. En ik dank je, Here, dat de hopeloosheid is uitgejaagd, is verbannen, is verbied in die naam van Jezus. In plaats van hopeloosheid, Here, wat mensen zijn levens domineer. Kom mensen vanavond en hulle omhels die challenge om op te staan en ander te helpen. Jesus, use me. Mensen so confused. Mensen so op soek na hoop. Mensen het geen hoop nie. Maar elkeen wat na hierdie uitsending luister onder die geklank van die woord van God, jij het die antwoord van hoop op hoop in Jezus Christus. Want nie net gaan die licht opstaan, word verlicht nie, maar die licht sal oor jou gaan. Halleluja. Ons moet verstaan, ons is die generatie wat hierdie eeuw gaan afsluit. Ons is gekies vir die eeuw soos hierdie. Ons is deel van een tijd van destiny, soos hierdie. In plaats van terugstaan, nee, gaan ons absoluut vrees confronteer. Elke vrees vir corona, enige vrees, enige angst, enige vrees, gaan ons herom, in die naam van Jezus, soos ons gedoen het, gaan ons herom, soos Jezus het net absoluut aanspreek, soos die man van Gadara, en die demone vraag vir Jezus, wat het hy met ons te doen? Het hy gekom om ons te pynig? Hulle weet hulle gaan gepynig word, hulle weet hulle straf wag vir hulle. O, halleluja, en Jezus het die mag gebreek, het die Satanse mag gebreek, dat is die ergste wat opgeteken is in die Bijbel, legio van demone wat uitgevaar het, die varken in die see in. Jezus kom in actie as hy opstaan. Die oomblik toe hy van hy skyt af opstaan en sy voet op wal sit. Halleluja, toe hoor jy niks van die disciples, hulle retireer, hulle figureer eindelijk nie eers nie, maar nee, ons gaan nie retreat nie, ons gaan nie retreat nie, dis nou tyd om te charge, dis nou tyd om te bestraf, dis nou tyd om Satan en demone aan te spreek, en die, genoeg het jy swaar gekry, genoeg het jy onder die siekte gebukkend gegaan, genoeg het jy financieel gesukkel, genoeg het jou geloof gesukkel, tot op die Heilige Geest kan
bring vrymaking in die naam van Jesus Christus. Donkere toestand, oh halleluja, maar dis 'n geleentheid, for the glory of God will rise upon you. Listen church, the glory of God will rise upon you. Terwyl die wêreld skip sink en het word al hoe donkerder, oh sal die heerlikheid van God skyn deur sy kinders, en ons het niks om te vreet nie, want 2 Timoteus 1:7 sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, van dynamos, van krag en liefde en selfbeheersing, wat die vyand laat uitroep van vrees. Daarom moet hy pad gee. Dink daaroor, Jesus het altyd vanuit die posisie van triomf het hy opgetree. En ek wil vir u sê, ek en jy staan in die posisie van as meer as oorwinnaar. Jesus staan in die posisie van as oorwinnaar. Hy het die vyand oorwin, maar ek en jy staan in die posisie as meer as oorwinnaar, want Jesus het die werk gedoen. Ek en jy moet nou maar net voortgaan. Halleluja, in sy naam sidder die vyand, en hulle moet pad gee. Ons beweeg en ons werk vanuit liefde, is ons rots waarop ons staan, en vanuit die posisie van meer as oorwinnaar. Halleluja. En ons het die oorwinning deur Christus Jesus. Timoteus sê dit, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en van liefde. Nou wil ek vir jou vra, en ek dank u Heilige Gees wat u gedoen het vanaand. Ek kan niks meer vra, ek kan niks meer doen nie. Die Heilige Gees het gedoen wat die Heilige Gees gedoen het. Dankie vir elkeen wat opgestaan het. En ek gaan reg terug na die teks wat ek begin het. Luister mooi. Staan op. Dankie dat jy opgestaan het. Nou word jy verlig. Nou begin jy dinge van 'n ander perspektief. En die horizon lyn is vir jou anders toe. Die vanish point kan jy nou raak sien. Jy kon nooit die einde raak sien toe jy gesit het. Maar nou dat jy staan, kan jy sien, daar's die vanish point. Ons is op pad na die einde toe. Dis baie, baie, baie duidelik. O, halleluja. Word verlig, want jou lig kom. En manne en vroue wat vanaand ingeskakel het, en wat inskakel, ek gee nie om wat vannag is of môreoggend of wanneer jy inskakel, dieselfde krag bly op hierdie boodskap. En jy word verlig, want jou lig kom. Luister, wie wat beteken dit? Jou deurbraak kom. Dit waarvoor jy gewag het, dit wat jy die Here voor vertrou het, dis op pad. Dit het gekom. Vertel mense, wat het ervaar. Mense het hulle sitkamer sit en het ervaar. Ons het sulke oomblikke nodig. Ek sê, ons het nie hierdie sugarcoat stories nodig nie. Ons het die krag, demonstrasie van God se krag het ons nodig. Jou lig kom, jou deurbraak kom, en die heerlikheid, the glory of the Lord of God will be upon you. Halleluja. Mense sal in jou oë kyk en jou oë sal blink. Hulle sal blink, hulle sal glinster. Wat met jou gebeur? It's the glory of God. I said it's the glory of God. Gee hom nou al die glory, gee hom nou al die eer, gee hom nou al die aanbidding wat u kan doen. En ek gaan afsluit by hierdie geleentheid. Die Here was verskriklik goed vir ons. Geweldig, geweldig goed. Dankie Heilige Gees vir die wonderlike werk wat U doen, en selfs elke een wat nou hierdie boodskap gaan nou gestuur word na talle geliefdes en talle mense wat so moedeloos, wat so gedomineer word
deur hopeloosheid. Nee. Net tot jy die woord van God hoor. Totdat die salwing van die Here, die licht van die Here opgaan vir jou. Jou deurbraak is op pad. Ek sê jou deurbraak is op pad. In die naam van Jesus Christus. And the glory of the Lord shall be seen upon you. Mense sal sê, waarlik iets het gebeur met jou. Dis die heerlikheid van die Here. En glo het hierdie tyd saam met my en die Heilige Gees ontzaglik geniet. Kom ons waardeer oomblikke. Kom ons waardeer tye. Soos hierdie. En moet hierdie lied nie vergeet nie. Jesus, use me. Please don't refuse me. He will never refuse you. Ja, as jy sit in jou arms gevou, of course. What can he do? Die Here beweeg met iemand wat beweeg. As jy opstaan in jou gees en jou geloof. Please don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Jou gedagte het om ten minste 5 mense wat jy nou aan dink. Ten minste 5. Maar, jy weet die pastoor was daar op nee, die pastoor niks nie. Die Heilige Geeskrag. Ons kam ons nie vir die evangelie nie. Dis die evangelie van krag. Stuur hierdie kragtige boodskap nou in iemand. Want die Heilige Gees het 'n werking gedoen wat geen mens kan doen nie. Ek kan nie eens 'n muggiese kop seer wegvat nie. Maar die Heilige Geeskrag het vanaand deur die syne gewerk reg oor die kontinent van hierdie land en mense se lewens verander. And the glory of the Lord will shine upon you. Ek gaan nie nou groet met die liefde van die Here en ons gaan saam kuier, soos wat jy kennisgewing kry, onthou, jy sal altyd 'n tema eers kry van die boodskap en die datum en die tyd, alles. Môre is vakansiedag, so ons gaan môre verskoon en as die Here wil, sal ons kyk donderdag aan, sal dit in volgende week wees. Maar ons bekers is so vol vanaand. My cup is overflowing. I ask him to fill it and he overflow it. Thank you, Jesus. Ontvang die seën. Net daar waar jy sit, steek net jou hand op. Al steek jy net een hand op, miskien is jy skaam as ander mense nie vertrek. Steek net jou hand op. Ek bid nou dat die liefde van God, ons Vader. Die genade van ons Here Jesus Christus. En die gemeenskap, ons was 'n gemeenskap. Ons is nog steeds 'n gemeenskap. En die gemeenskap van die Heilige Gees. Met elkeen sy en bly tot ons weer ontmoet in Jesus naam. Amen. Doen wat die Heilige Gees op jou hart lê en stuur hierdie na jou kinders, stuur hierdie na jou geliefdes. Doen soos die Heilige Gees op jou hart lê. Ek groet u met die liefde van die Here. Maranatha. Ons is besig om die laaste tree van die kerk dispensasie, die kerk eeuw uit te stap. Daar's nie 'n generasie wat op ons gaan volg nie. Ons is die laaste. En ons is reguit op pad destinie toe. Dit wat mense duisende jare, 6, 7, 8, 10 duisend jare na uitsien
ons is. Ons is baie nabij aan destiny. Mag die Heere u ryklik seën en mag die vrede van God met u wees. En die wonderlijke woord is Shalom. Tot ons weer ontmoet.